Ons lees die oordeenking vir 2 Junie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vanoggend is: Waar is U? Ons teksvers kom uit Psalm 63 vers 1 en 2. 'n Psalm van Dawid toe hy in die woestyn van Juda was. O God, U is my God. U soek ek. My siel dors na U. My vlees smag na U in 'n dor en uitgedroogde land sonder water. Elkeen van ons dra in ons 'n verwagting, 'n afwagting na iets groters en beters. Ons hinker na 'n plek van afsondering waar ons God se heiligheid beter kan inasem en sy teenwoordigheid kan ervaar. God verstaan hierdie verlange. Reeds voordat Dawid geskryf het hoe sy siel hinker na verlange na God se woning, het die Israeliete op hulle reis deur die woestyn 'n dors na God gehad. Groter is hulle dors na water. Hulle het gesmag na 'n simbool van God se nabyheid, 'n konkrete bewys dat hy by hulle is tydens hulle moeisame tog deur die eensame, uitgestrekte woestyn met geen eindpunt in sig nie. Hulle het geen versekering gehad dat hulle by hulle eindbestemming sou aankom nie, buiten God se belofte dat hy hulle veilig na die beloofde land sou lei. Hulle werklikheid was die onherbergsame woestyn met sy versengende hitte en knaande onsekerhede oor kos en water en veilige oornagplekke. Die voorskrifte en wette wat God aan hulle gegee het, het hulle oorweldig. Wie kon voor so 'n God bly bestaan? Geen mens kon het waag om in sy teenwoordigheid in te gaan nie. Selfs die berg waarop God verskyn het, was afgekamp, sodat hulle dit nie sou aanraak en sterf nie. God, die Almagtige, was daarbo en hulle was ver onder. Deur die tabernakel het God hulle egter die versekering gegee: Ek is by jou. Here, dankie dat U ook by my is. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.